kwotasies kan ook geskep en gestuur word op die website. Vir dit gaan ons dan die links onder farms, ons gaan na quotes toe. Onder quotes sal al ons historiese kwotasies dan lê. Hier sal lê al my historiese kwotasies wat al gestuur is. En ons sal dan een nieuwe een skep. Ons druk op add. Ons kies by watse kliënt ons om wil stuur. So ons gaan weer ons toets demo toe. Ons kies die plaas. Ons kan die naam ook verander. Okay. So nou kan ons begin ons producte bysit. Ons kan of import van die resept of ons kan individueel bysit. As die pryse opgestel is by die resepte kan ons die resept gebruik. So kom ons import. Ek gaan dit sommer op die eerste drie blokke sit. En scroll af, daar is ons toets demo resept. En ons sê ok. So nou daar is ons producte met hulle pryse alles dosisse soos in die resept op die blokke gesit. Selfde as met die aanbeveling, as 'n mens wil individueel product bysit op die blok, kan ons op die blou plus klik. Begin met 'n tekie om te laai. Ons kies dan 'n product, so kom ons sê vir hom 'n roundup. Sit sy dosis in 2 liter per hektaar. Hier moet ons dan nou net die verpakking kies om die prijs te kry, so is 20 liter. Ons sit 10% laag op. Ek dan die selling price uit, ons kan dan save. So nou sal hy roundup by gaan sit by die eerste blok. En dan wil ons ook miskien product add aan al die blokke, so ons druk dan op add. Hier kies ons dan op watse blokke dit gaan, so dit gaan op die eerste 3 wees. Dan kies ons die product, so dit is aqua af. En ons gee sy register dosage van 30 ml per 100 liter water. Ons kies sommer sy verpakking, so sit 15% marg by. Selling price en ons kan sê save. En daar het hy nou die aquabuff gaan bysit by al die blokke. As ons gelukkig is, ons kan nou weer hierso kan ons die spray volume gaan verander. Ek gaan sommer apply to all en dan maak ons hom, hy is nou 250, ons maak hom 200. So is ok. Hier kan ons ook na die producte se margins en pricing gaan kyk. En ons kan dan save. So weer eens is met die aanbevelings. Die aanbeveling, ag die kwotasie gaan lê dan daar. Hy is dan nog, sy aksies is nog rooi. En die kwotasie hoef nie geteken te word. Hy kan net gepreview of submit word. Ons preview hom. En daar is ons kwotasie. So dan besluit ons, ons wil om submit, ons sê dan actions, submit, en ons kies ons contacts wat ons opgestel het by die kliënt. En wie ons het wil e-pos, en daar gaan ons kwotasie uit. En dit is om 'n kwotasie te stuur op die website. Dit sal sien as hy gestuur is, en raak die actions groen.